Annette Grobler is een ware pionier. Sy was 'n majoor in die Weermag, die eerste vrou in die geskiedenis om rekkie-opleiding te ontvang, die eerste persoon te voet deur die doodsakker in Angola en die eerste persoon ter wêreld om die skedelkus van die dood in Namibië per voet op haar eentjie aan te durf en te voltooi. Sy kuier vanavond hier by my op die bank. Welkom, Annette. Baie dankie, Anne. Ek moet vir jou sê, na al jou navorsing geleer het, was ek gedaan gewees. Dit is, ek weet nie, hoekom doen die mense dit? Het jy vir jouself al die vraag afgevra, hoekom sal mense tot sulke uiterstes gaan? Ek dink dit gaan oor die verskuiwing van my eie grense. Dit is my baie belangrik om my self opgelegde grense te verskuif. En ek dink is die maklikste om dit op 'n fisiese gebied te kan doen. Ek wil dinge 'n bietjie terugvat. As kind was jy gewoon nie die aktiewe kind gewees nie. Nee, jy sien Johannes, ek het baie gesukkel met asma. Ek het gedink ek gaan nooit sport kan doen nie. Ja, en dit was maar net een van daai goed wat ek dink en ek in 'n groot mate besluit het, dit gaan nie die res van my lewe bepaal nie. Het jy toe al besluit jy wil vreemde en anderste en uitdagende dinge doen? Ek kan onthou in matriek het ek 'n lysie gemaak van 10 goeders wat ek baie graag wil doen in my lewe. En een daarvan was iets wat niemand nog ooit gedoen het nie. Wel, jy het dit reg gekry. Toe gaan studeer jy sielkunde en toe word jy sluit jy by die Weermag aan en word majoor in die Weermag. Ja, ek het permanent aangesluit na universiteit. So ek moet so afskrikkerig wees vir jou vanmôre. Hoe was daai tyd gewees? Dit was fantasties. Ek dink ek was altyd op die regte tyd, op die regte plek. Ek het baie geleenthede gehad in die Weermag. Ek dink dit het my in 'n baie groot mate gevorm tot wie ek vandag is. En voorberei. En ek dink wat ook natuurlik baie interessant is, jy is een van die eerste vrouens wat gekeer is om rekkie-opleiding te doen. Ja. Hoekom sal mens nou dit wou gedoen het? Ook, jy weet, omdat dit die eerste keer was wat vrouens toegelaat was in 95 om die kursus te gaan doen. Ja. So toe het 'n paar van ons die geleentheid gekry om aansoek te doen en kering te kry. En toe besluit jy om solo staptogte te doen. Jy het so baie gestap, maar daar is op twee wat ek taamlik wil fokus. Is dit die skedelkus van die dood? Ja, dis die skedelkus van die dood. Dit is dis so 570 km voor die Kunene mond. So dis in Namibië. Dis in die noorde van Namibië en dit is daai kuslyn tot by die Kunene, wat die grens is tussen Namibië en Angola. En hoe lank is dit? Ja, so 570, 560 km, ja. En in hoeveel dae het jy dit gestap? Dit het my 27 dae geneem om dit te voltooi. Liewe genade. Ek dink dit is al klaar erg genoeg as mense dit saam met 'n klomp mense stap, maar die feit dat jy dit ook alleen doen. Ja, die alleen, dit is baie mense vind dit nogal, jy weet, vreemd. Maar vir my persoonlik is dit amper makliker om so iets alleen te doen. Ag, damn, ek wou nou gevra het of ek dit saam met jou kan gaan doen. Daar is mos maar die dae wat jy 'n bietjie af is en dan, jy weet, dan moet jy net eintlik na jouself kyk en jy hoef nie nog bekommerd te wees oor iemand anders wat miskien 'n slegte dag het nie. En as jy 'n foutjie maak, dan gaan jy alleen dood. Jy het gesê dit was ook op daai tog het jy een van die bangste oomblikke beleef het. Ja, daar's mos woestynleeu's in die omgewing, so toe ek so half in die middel van die park was, toe het ek tyding gekry dat daar ek baie naby aan die leeu's is op die oomblik. En nou daar 'n wyfie is met haar twee welpies baie naby aan die kuslyn. So ja, toe daai aand het ek baie min geslaap. En daai volgende dag in plaas van so gemiddeld van 25 km 'n dag het ek so ek dink 35 km gestap net om uit daai gebied uit te kom. Ja, natuurlik heeltyd bewus ook van bewus van die wind waai ook verskriklik, jy weet. So jy kan nie hoor wat om jou aangaan nie. En jy stap ook met 'n karretjie of 'n ding vat oor amper 50 kg wat jy saam met jou sleep. Ja, dis so 'n rickshaw karretjie. Ja, ek het net so onder die 50 kg alles daarop gehad wat ek nodig gehad het. Ek het 'n watermaker gehad, ek het kos gehad, ek het 'n satellietfoon gehad. Ja, alles wat jy nodig het om te oorleef vir 27 dae. Daar's ook van die mooi storie van die jakkals sit, hoe jy het siek geword in die laaste deel van daai tog. Ja, omdat ek 'n watermaker gebruik wat seewater omskakel in drinkwater,
jy weet, bly daar nog baie sout, al proe jy dit nie, maar daar is nog baie sout in die water, so ek het diarree gekry. Ek was baie siek en ek het geen energie gehad nie. En het my gevoel, dis, weet, asof die wilde dieren dit optel. Daar was bijvoorbeeld een jakkals wat my die hele tyd gesirkel het. Ek het een dag net in my tent geblei en nêrens heen gegaan nie. Maar die volgende dag, toe ek begin loop, toe ek nog siek voel, toe was hy heel tyd by my, heel tyd, jy weet, om my gedraai en gedrentel. Dis asof hulle voel, jy weet, hy's prooi. Ja, the fittest will survive. En dan was daar die avontuurwetloop in die name waar jy verdwaal het. Wat daar gebeur het, ach, dit was soos een comedy of errors. Jy weet, eers het my kajak gesink, en toe het ons daarna oor die duine gegaan en ja, ek het verdwaal, basis in die name woestyn. Hoe lang het jy verdwaal? So 36 uur, ja, sonder water en... Maar eerlik nou, wat gaan deur die mense kop as so iets gebeur? Ek weet nie, Hannes, mense oorlewingsdrang is nogal groot, hoor. Daar was baie kere wat ek gedink het, ek wil opgee. Weet, om die waarheid te sê, ek het achter op my kaart vir my ouers 'n briefie geskryf om te sê, dit is hoe ek wil doodgaan. En baie keer het ek so gaan lê en besluit, dit is nou hoe my einde gaan wees. En dan is daar net iets wat inskop. Daar is net iets wat sê, dit kan nie. Jy moet nog aan. Jy moet opstaan en probeer. So, ek kyk gewe wat hoe sê jy met 'n oop bek aan het, so. Jy doen ook nou 'n staptogte wat jy aanbied. Jy noem dit die Silent Steps, is dit reg? Wat behels dit? Silent Steps het sy oorsprong by die skedelkusstap wat ek gedoen het vir die Nasionale Instituut vir die Dowes. Ek het fondse vir hulle ingesamel. ja, en toe na die avontuur het dit so half die naam weet latent gelê vir so 4 jaar. En toe het ek besluit, maar ek kan dit net sowel voortsit en ek kan begin om stappe aan te bied vir mense om saam met my te stap. Wat se staptocht is dit? Dis is 'n lang staptocht ook. Dis a, jy weet, daar's korter staptochte wat ek doen aan die Weskus van 4 dae en dan is daar meer intense stappe wat ek doen met mense soos hierdie jaar is ons naam op toe en ons het vir 5 dae 100 kilometer gaan stap. Met 'n ongelooflike groep mense. So ja, dit wissel maar. Die afstande wissel en die intensiteit van die stappe wissel. Maar dit is baie lekker vir my om saam met mense te stap. Wel, ek kan vir eerlikwaar sê, ek is mal vir jou, maar asseblief, ek wil jou een ding vra, moet my nie nooi nie. Dit is lekker gewees om jou op die bank te hê. Baie, baie dankie, Annette. Baie dankie, Hannes. En die sterkte met alles. Baie dankie.